Die 10 gebooie help ons om te verstaan hoe om te leef. Die eerste 4 gebooie handel oor ons verhouding met God. Maar dan die volgende 6 handel eintlik oor hoe ons met die rondom ons lewe. Die wet word vir ons 'n spieël waarin ons kyk om te vra, hoe lyk my lewe en hoe lyk my verhoudings met die mense rondom my? Lewe ek 'n lewe wat tevrede is met dit wat die Here vir my gee? Lewe ek 'n lewe wat van die waarheid spreek? Is ek 'n eerlike mens? Gee ek wanneer ek het om te gee? Daar waar ek gaan, bring ek lewe of bring ek die dood? Eer ek die mense rondom my en is ek trou aan die wie my vertrou? Jy sien, op die ou end is die wet vir ons 'n spieël wat vir ons wys wat daar is. Die spieël kan dit nie verander nie, maar die spieël kan vir ons wys wat nodig is. En daarom is die wet ook vir ons iets wat wys na Christus, wat wys na Jesus wat kom en vir ons nuwe harte kom gee deur sy Gees wat vergewe en lewe bring. So wil jy nie hierdie week wat voor lê net weer 'n bietjie in die spieël kyk en vra, Here, wat is daar en wat is daar nie? En wat daar nie is nie, vra die Here om te kom, jou te kom vorm en vir jou 'n nuwe hart te kom gee, sodat jy 'n lewe kan leef wat vir hom goed en aanneemlik is. Kyk in die spieël, vra wat kort en nooi die Here om dit vir jou te bring. Amen.